Die Here sê Matteus 6:14-15, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. En dit is waar baie mense totaal en al dinge verkeerd hanteer. En hoor my hart wat ek aan jou verduidelik. As iemand byvoorbeeld na jou toe kom en hy verkrag jou, of hy nou wit brein of swart is, okay, het jy die daad in vlees van verkrachting. Alright, 'n persoon kom vat reg wat nie aan hom behoort nie. Maar daar is 'n geestelike aspek wat daarmee gepaard gaan. 'N persoon wat jou wil vermoor, 'n persoon wat jou kom om jou te verkrag, of jou te besteel, of jou aan te rand. Wie is binne daai persoon? Wie is binne hom? Satan is binne hom. Alright, so baie belangrik, so daai persoon, soos jy hom daar voor jou sien, is in die gevangenskap van Satan vastgevang, volgens Jesaja 42:7, Lukas 4:18-19, en Jesaja 61:1-3. So baie belangrik, Jesus Christus het vir ons geleer hoe om met ons vijande te deel, jou vleeslike vijand. So die persoon wat jou kon verkrag, of hy wit brein of swart is, is 'n skepingswerk van God. God het hom as beeld, die mens as beeld van God geskaap, en hy het gesê, dit is goed. Alright, so baie belangrik, Jesus Christus het ons geleer hoe om te deel met ons vijande, of hy wit brein of swart is. Wat het Jesus vir ons kom leer? Jy moet jou vijande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg, oorwin die kwaad met wat? Met die goeie, met die liefde. Moet nie na ander mens doen wat jy nie in jouself gedoen wil hê nie, moet ook nie kwaad vir kwaad vergeld, moet nie reg in eie hande neem nie. As jou vijand honger is, gee hom iets om te eet, as hy dorst is, gee hom iets om te drink, wat deur dit te doen, doen jy wat? Maak om vier rooi van skaamte. Hoekom het Jesus Christus dit vir jou en vir my kom leer? Want die probleem is nie die skepingswerk van God nie. Hoe luister mooi wat ek vir sê, die probleem is nie die skepingswerk van God nie, die wit brein of swart persoon nie, die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uit manifesteer, want jou liggaam, my liggaam, enige persoon wit brein of swart se liggaam hier buite, bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, en wat het Jesus vir jou kom leer, 'n boom word aan sy vrugte ken, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra, en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie, so Satan jou geestelik kan aanval, so kan hy jou vleeslik deur mense aanval. 'N persoon wat jou wil verkrag of vermoor of jou wil besteer of aanrand, wie's binne hom? Satan is binne hom. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, dis die boosheid wat uit hom uit manifesteer. Verstaan, dit is waar jy vleis eet in jou geloof en nie melk drink in jou geloof. As jy deur God se oë kyk, gaan alles oor gees. God leer ons om alles in gees te evalueer. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. En as jy deur God se oë kyk, soos ek altyd sê, die twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan, God in Jesus se koninkryk en Satan in die anti-kris se koninkryk. En dis hoekom as jy na 'n persoon kyk, die probleem is nie die persoon nie. Efesiërs 6:18, Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag nie. So die probleem is nie dit wat jy met jou vleeslike oë sien nie, dit is alles in gees. 2 Korintiërs 10:3-5, ons lewe wel in vleeslike menslike liggaam, jy het 'n vleeslike menslike liggaam, en ek het 'n vleeslike menslike liggaam, en enige persoon, wit brein of swart, wat jy met jou vleeslike oë sien, het 'n vleeslike menslike liggaam, maar die woord ons klein nie met aardse wapens nie. Vertaai, ons beklein nie met gewere nie, ons beklein nie met messe nie, ons beklein nie met bomme nie. Ons wapens is die wapens van lig wat vestings kan aftrek en vestings kan vernietig. En dit is waar baie mense se grootste probleme sit, selfs Christene. As 'n persoon jou verkrag, dan haat jy daai wit persoon, of jy haat daai bruin persoon, jy haat daai swart persoon. Maar die probleem is nie die skepingswerk van God nie, dis die boosheid wat binnekant in daai persoon is. So dis Satan wat daai persoon gebruik as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. So Satan gebruik daai persoon se liggaam om te verkrag of om te vermoor of om te steel of te slaan. Want dit is wie hy is. Dit is hy kom net steel, slag en uitroei volgens Johannes 10:10. En dis sy karaktereienskap. Hy is 'n dief, hy is 'n leenaar, hy is 'n moordenaar. Dis wie wat hy is. Vertaai Johannes 8:34. Luister mooi wat die Here vir jou sê. As jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. Dis vleeslike taal. In geestelike taal, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van Satan. Dis wat jy is.
Verstaan jy, as jy iemand verkrag of iemand moer of steel of aanrand, is jy 'n slaaf van Satan. Dis Satan wat jou gebruik as 'n vesting om sy vuil werk te doen. En dit is waar Romeine 7:20 ook inkom, wat die woord sê as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit nie weer jy wat die sonde doen nie, maar dit is die sonde in jou wat dit deur doen. So dit is Satan wat jou gebruik as vesting om sy vuil werk te doen. Ek hoop en vertrou dat die Here vanoggend jou gees en jou hart ontvanklik maak om te verstaan wat ek sopas vir jou sê. Jy sien, baie van ons sogenaamde Christene beklei die vlees, ons beklei wit, bruin en swart. Ons beklei nie die bose mag van Satan nie. Dis wat hy doen, hy stir. Verstaan jy wat hy pleeg moord en hy verkrachting en hy steel en hy rand aan en daar waai die hele pot wat hy roer die pot van geweld, haat en misdaad tussen almal van ons, selfs geliefdes en families en selfs valse broers en susters en almal. Hy stuur die pot en daar waar hy dit klaar gemaak het, gaan sit hy daar bo by die hek, dan hou hy ons dop, want ons almal sê ons is Christene, maar ons beklei al hierdie dinge totaal en al verkeerd. En dit is waar Jesus se woorde inkom. As jy iemand anders te nie kan vergewe nie, kan hy jou nie vergewe nie. So maklik is dit. So jy hoef nie vir Nelson Mandela te vergewe. Jy hoef nie vir F.W. de Klerk te vergewe. Jy hoef vir jou moordenaar te vergewe of jou ouers se moordenaar. Jy hoef vir jou verkragter te vergewe, maar weet jy dan kan God jou nie vergewe nie. Want jy speel, as jy op 'n paviljoen sit en jy kyk na die rugby game, jy speel die man. Jy speel nie die bal nie. Dit is wat jy outomaties doen. Dit is wat ek ook altyd vir mense sê. So jy's kwaad vir die vlees. Jy's kwaad vir wit, bruin en swart. Verstaan jy? Jy beklei wit, bruin of swart. Jy sien nie die ware vyand tussen ons raak nie. Verstaan jy? Die ware vyand is Satan. Dis Satan. Die probleem is nie die persoon nie. Dit is die bal. Die probleem is nie die skepwerk van God nie, maar die bose mag wat deur hom manifesteer. En dit waar baie Christene hulle vingers, hulle hande, hulle alles verbrand, nê? Want hulle drink nog melk in hulle geloof, hulle eet nie vleis in hulle geloof nie, hulle fight alles in vlees, maar hulle sien dit nie in gees raak nie. Dit is wat Romeine 8:5 sê, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. So as jy die Heilige Gees ontvang, moet jy die hemelse taal kan praat. Jy moet die hart van Jesus Christus kan hê, jy moet kan vrugte dra van iemand wat die gees van God in jou hart het. En dan moet jy die onmoontlike kan doen. Jy moet ander mense onvoorwaardelik lief hê soos Jesus Christus ons lief gehad het. En jy moet ander mense onvoorwaardelik kan vergewe soos Jesus Christus ons ook vergewe. Wat op die einde van die dag, is dit nie daai wit of daai bruin of daai swart man wat jou verkrag het se skuld nie. Dit is ook nie die moordenaar se skuld nie. Dis Satan in hulle wat dit deur hulle doen, omdat jy is siel, gees en vlees, en daai mense siel, gees en vlees, dit is min mense wat hierdie goed sal verstaan, want dis net God wat jou ontvanklik maak, jou oortuig deur die krag van die Heilige Gees, dis net hy wat jou verstand open, om die skrif te verstaan, en dis hoekom die Here gesê het, as jy ander mense nie kan vergewe nie, of dit nou Nelson Mandela is, of dit F.W. de Klerk is, of dit 'n wit brein of 'n swart mens is, of hy in Suid-Afrika, Israel, Amerika, Australië, Nieu-Seeland, Kanada, waar hy ook al bly, as jy enige skepping werk van God nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie, so maklik soos dit. So ek weet nie van jou nie, ek wil baie graag vergewe word vir al my swakke en foute, en al hoe ek dit kan doen, is wanneer ek ander mense vergewe vir die leed wat hulle my aangedoen het, en ek doen dit met liefde, maar op die einde van die dag, jy weet wat nie, 'n vrou wat verkrag is, kan ons nou nie na haar verkragter toe gaan en hom gaan om verskoning vra omdat hy haar verkrag het nie. Hy sal dink sy's van haar kop af, sy's van haar sinne beroof. So elkeen van ons moet self ondersoek doen. Ons moet tekenbord toe gaan. Ons moet hoe kan ek sê, self ondersoek gaan, kyk hoe staan ons sake met die Here Jesus Christus, en as jy iemand besteel het, as jy verantwoordelik is vir ander mense se moord en dood, as jy 'n vrou of 'n babaatjie of 'n klein seun of dogter of wat ook al verkrag het, is dit jou plig om na jou lewe te kyk en te sê, weet jy wat, ek het daai gesin, ek het daai familie, ek het daai mense leed aangedoen. Weet jy wat, as ek myself nou uit my skoene uithaal en sit myself in Jesus Christus se skoene, dan is my lewe heeltemal weg van waar God my wil hê. Jesus is my rolmodel. Ek moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit gedoen het. So as jy ander mense indoen met finansies, as jy iemand se geld steel, as jy hulle onregmatig behandel, of jy 'n ander vrou verkrag of 'n kind verkrag of vat wat nie aan jou behoort nie of jy vermoor, vat 'n lewe,
dat jy heeltemal uit plek het, want Jesus Christus wat jou rolmodel is, sal nie sulke tipe dinge gedoen nie. Dit is waar lig en duisternis geskei word, leene waarheid, goed en sleg, God en Satan. Dit is waar dit geskei word. By God is jy reg of jy is weg. As jy in die middel is, dan is jy wysbeen tussen twee geestelike koninkryke en staan jy op die punt om deur God uitgespoeg te word. So ja, dit is baie, baie kort en krachtig. Verstaan jy hoe werk die gees en hoe werk die vlees? Want God weet ons allemaal het die siel en gees. En as jy sê jy is een Christen en jy glo in Jesus Christus en jy glo dat jy die Heilige Gees opvang, en ek wil sê, het jy die Heilige Gees, glo jy die Heilige Gees? Ja, Koert, ek glo in die Heilige Gees. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, Koert, ek kan hom nie sien nie. Nou net so kom Satan ook na jou toe. Jy kan hom nie sien nie, want jou geestes oog is toe, en as jy melk drink en jou geloof in die vleis eet nie, gaan jy deel wees van die probleem in hierdie wereld, en jy gaan hierdie dinge totaal en al verkeerd beklei. Maar as jy vleis eet in jou geloof, deur God se nou oor na die wereld kyk, en besef dat die probleem is nie die skepperswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hulle uit manifesteer. En hoe onderskei jy tussen lig en duisternis? Jy kyk na die werke, jy kyk na geloof gaan gepaard met daar, en daar gaan gepaard met geloof. Een persoon kan mos nie sê, ek glo in Jesus Christus, maar hy lewe in voorhuwelikse seks, of hy seks, of hy lewe in homoseksualiteit, of hy onheilig sy sabbatdag, of hy is besig met afgodsdienst, of hy verkrag, of hy moer, of hy ontvoer, of verstaan my punt, of besig met ander valse geloof en egbreek pleeg en abortie, dan is daar iets fout met daai persoon. Verstaan jy, dit is wat God van jou verwag, om deur sy oë na die wêreld te kyk, in gees alles te evalueer wat rondom jou aangaan, in gees nie, in vlees nie, want ons kan onsself die gelowiges, ons kan onsself die christene noem, as ons alles in vlees evalueer, nie in gees nie. As jy die hemelse taal wil praat, as jy die pad wil stap van die christen, moet jy alles in gees kan kyk en nie in vlees nie. Dit is waar massiewe groot probleme gemaak word, nie net in Suid-Afrika, maar reg oor die wêreld. Jy weet jy hoeveel mense sien ek, wat Christen kinder van God is, dat is hulle lief vir die Here. Ek het geen twyfel dat hulle lief is vir die Here nie, hulle maak ook nie, hoe kan ek sê, geheim daarvan nie. Almal moet sien, hulle is lief vir die Here, en hulle praat in die naam van die Here, en tree op in die naam van die Here, en ek het geen twyfel dat hulle die Heilige Gees ontvang nie. Maar weet jy wat, hoe baie van hulle praat en tree op in die naam van die Here, dat God nooit die opdrag gegee nie. Verstaan my punt, net omdat hulle Christen is, onder die vaandel van Christenskap, gaan doen hulle dinge, en sê hulle dinge, en hardloop hulle in rigting, dat God nooit daai opdrag gegee, en vraag vir die Here, Here, jy sien wat hierdie persoon doen, jy sien die rigting, jy sien die route wat hy volg, Here, kom het van jou af, jy is een Christen, en die Heilige Geest praat, ons sê, hy twee monde uit, ons is deel van die een lichaam van Christus, dan sê die Here vir my, ek het nooit daai opdrag gegee nie, maar weet jy wat, ek kan sê, sy hart is opreg. Sy bedoelings is goed, hy wil een verskil maak, maar hy praat en doen ding in die naam van die Here, dat God nooit daai opdrag gegee nie. En al hoe jy dit gaan weet, of het van God afkom of nie van God afkom is, wanneer jy self met die Here kan praat in jou gees en jou hart, sy stem kan hoor, gaan op jou knie en sê, Here, hierdie persoon het so gesê, Here, hierdie profeet het dit gesê, hierdie dominee dit sê, hierdie pastoor, hierdie evangelist het dit gesê, Here, kom dit van jou af, is dit die rigting wat jy wil hê, ek moet volg, ja of nee, en weet jy wat, as jy dit nie kan doen nie, as jy soos een blinde, verstaan jy, die woord sê, as een blinde, ander blinde lyk, wat gebeur, dan val al twee in die gat, kom ek vertel jy iets, dis is een vreselike plek om te wees, as jy onder die vaandel van Christuskap hier rondhardloop, en jy weet nie die rigting wat jy stap nie, wat God wil jou eindelijk, verstaan jy, jy loop jou moontlik noord, en eindelijk wil God jou oë sê, en ongelukkig Satan kapitaliseer op daai tipe dwaasheid en daai blindheid, definitief. Maar ja, kort en krachtig, dit waar hy Matteus 6, 14, 15, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie, jy moet vleeslik daarna kyk, en jy moet die geestelike aspek van alles daar achter kan kyk, die geestelike aspek moet jy kan evalueer, wat die persoon wat aan die ene vermoor, of verkrag, of hoe kan ek sê, besteel, of aanrand, en die type, wie is binnen die persoon, Satan, klaar, end of story, die woord sê, die 10 gebooie sê, mag jy steel nie,
Die woord sê mag nie valse getuienis lewer nie. Die woord van God sê mag nie moord pleeg nie. Die riglyn in die Bybel is daar. So as jy 'n ander roete volg, beteken dit Satan is in beheer van jou lewe of jou eie ek is in beheer van jou lewe. Wat ek kom ek vertel jou, daar sit 'n groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself, so maklik soos dit. So ja, kom ek vertel jou iets, dit is maar waar melk en vleis geskei word. Daar's mense wat melk drink en geloof. Ek sê nie hulle is nie lief vir Here. Ek sê dat hulle nie die Heilige Gees ontvang nie, maar daar's 'n groot verskil om te weet van God en hom persoonlik te kan ken. Die roete wat jy volg, jy gaan op twee plekke uit. Jy gaan op twee verskillende plekke opeindig as jy by A punt A wegspring en ek luister na die stem van die Here en jy luister nie na die stem van die Here nie, gaan ek en jy op twee verskillende plekke uitkom, definitief. Al is ons al twee Christen, al glo ons al twee in Jesus Christus en bely sy naam as koning en verlosser en saligmaker van ons harte. Maar ja, ek wil dit maar net met jou gedeel het en ja, mag die Here ook daai woord seën en die saad wat in jou gees en jou hart val, mag die Here regtig opreg in jou hart intree en vir jou die uitkoms en die uitklaring gee daarvoor, jou verstand open om natuurlik daai skrifte verstaan wat ek ook nou gepraat het. En ja, ou moet vleeslik kyk na alles en jy moet geestelik kyk na alles. Jy moet evalueer, jy moet kan reg onderskei en dan moet jy die pad wat jy volg, moet jy God deel maak. Want as jy by A wegspring en jy kom by B en jy is heeltemal op 'n ander plek waar ek byvoorbeeld is, beteken dit een van ons twee luister nie na die stem van die Here nie of ek en jy dien nie dieselfde God nie, so maklik soos dit. So ja, dit is maar kort en kragtig wat ek met jou wil deel, wat dit aangaan, Matteus 6, 14, 1500, reg te verstaan om te besef en weet, die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uit manifesteer, en jy kan een van twee geeste in jou hê, jy kan of die Heilige Gees in jou hê, of jy kan die Antichrist in jou hê, of jy kan sommer al twee binne jou hê, verstaan, wat die gees is sterk, maar die vlees is swak, en dis hoekom 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan die slegte vrugte aan 'n slegte boom ook die goeie vrugte. So daar moet jy onderskei. Hier's baie halfhartige lou Christene wat aan die een kant skree hulle klipsteenhard Here, Here, maar aan die ander kant is hulle lewe in sonde, se volhart in sonde, se lewe net vir hulself en bring hulle outomaties die Here se naam in oneer. En ja, die oordeel, straf en vergelding kom die Here natuurlik toe volgens Hebreërs 10:30-31. Die Here sal intree en optree. En ek kan vir jou sê dat hier's baie mense wat die Here ewe halfhartig gaan bid en dien, kerk toe gaan, 'n koeksuster eet en 'n koffie drink en nou gaan hulle hemel toe en terwyl hulle die roem van die lewe wil geniet en in sonde bly volhard en leef omdat Jesus Christus se opoffering aan die kruis en opstanding vir hulle lisensie geword het om in sonde te volhard en sonde te lewe. Dit vir my absoluut skokkend hoe veel mense kruis met my paai en dan weet hulle nie eers wat sonde is nie, want niemand leer hulle dit nie. Hulle ken nie sonde bly nie, nooit bevryding ontvang nie. En ja, dis absoluut skokkend. Ek kan vir jou sê, dit is ek is soms uit die veld uit geslaan, maar ek bly bid as 'n wag op die muur. Verstaan jy, ek sien die rooi ligte en ek tree in en ek bid vir die Here en mag sy perfekte wil en plan natuurlik geskied.